Hallo Duet gemeente, dit is vir my vandag 'n lekker voorreg om met julle te gesels oor gebed en vas. Ons begin einde van die maand na ons visie Sondag met 'n vas, 'n 21 dae vas. Jy kan besluit hoe jy gaan vas en wat jy wil vas. Ek wil vandag net 'n bietjie vir julle gesels oor vas en wat die Here my al gewys het die afgelope paar jaar oor vas. Dit is 'n onderwerp wat my baie aangeraak het, net toe ek my hart vir die Here gegee het, en ek het vir my soveel as moontlik materiaal versamel, wat my geleer het, hoe om te vas, mense se boeke, getuienisse, ensovoorts. Die eerste skrif wat ek vir julle wil gee, so, kom ons kyk bietjie in die woord, Matteus 5 vers 6, wat staan, geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Ek kon onthou daai tyd net ook my hart vir Here gegee het en vandag nog dat ek 'n honger en 'n dors het om God beter te leer ken. Ek het nie daai tyd toe ek begin het 'n vas gedoen om iets by die Here te kry nie, die Here se arm te probeer draai nie. Ek het 'n ontsettende honger na hom gehad. Daar is geleenthede waar 'n mens kan vas oor 'n krisis situasie in jou lewe, of vir iemand in die familie, iemand wat siek is, waar 'n span mense saam vas vir die persoon. Maar daai vas is om nader aan die Here te kom en die Here te hoor in so 'n krisis tyd. 'n Opregte verlange na inniger intimiteit met die Here en kennis van God se volmaakte wil. Ek het dit neergeskryf hierso, want dit is my hart. Wanneer ek vas, hierdie 21 dae, wil ek weer skerper word, ou voel bietjie stomp partykeer, jy's nie so skerp in die gees meer nie, is wanneer jy sekere dinge neerlê in jou lewe en op God fokus. Nou, deur die jare het ek boekies versamel, ek wil dit graag vir julle wys, julle kan dit nou maar self gaan kyk en koop, wat bietjie oor vas gaan. Het ek ene oor Derek Prince, oor fasting, 'n baie goeie boekie. Hier's 'n baie ene en hy's baie skaars, maar jy sal hom seker op die internet iewers kry. Fasting for Spiritual Breakthrough, A Guide to 9 Biblical Fasts van Elmer L. Towns. En voorin het hy al die verskillende vaste. Ek het in my lewe, in my stap met die Here, probeer omtrent elke een van hierdie te doen. Hier is byvoorbeeld disippels vas. Dit is in Matteus 17 vers 20 tot 21 en dit is 'n dag vas wat jy die oggend besluit, ek gaan vandag van 6:00 vanoggend tot 6:00 vanaand byvoorbeeld net water drink of net vloeistof drink. Ek gaan niks eet nie. Dan kry jy die Esra vas. Jy kan gaan kyk daar in Esra 8 21 tot 23, die Samuel vas 1 Samuel 7 1 tot 8, die Elisa vas of die Elijah vas 1 Konings 19 2 tot 18. The Widow's Fast, 1 Konings 17, 12, Paulus vast, waar hy daar in Handelinge 9 vers 9 tot 19 gevast het, en dan een wat ek oor wil praat, is die Daniel vast, wat ons daar kry in Daniel 1 vers 12 tot 10. Ons doen nou 21 dae vast, ons noem dit die Daniel vast, maar die eerste vast wat Daniel gedoen het in Daniel 1, was net 'n 10 dae vast, wat hy vir die koningsbeampte gesê het, ons gaan nou nie van die spys en drank eet van die koning nie, maar ons wil wel water en groente en vrugte. En hulle het dit toe gedoen en beter gelyk. Daarna het aan die einde van sy lewe, daar in Daniel 10 vers 2 tot 4, het hy 'n 3 weke of 'n 21 dae vas gedoen, wat hy in sak en as was, en daar staan hy het geen smaaklike kos geëet nie. So ons vat nou basies dan na 21 dae aan die einde, en sit hom by Daniel 1, wat ons dan nou, as ons 'n Daniel vas doen, is dit 'n vas van water wat jy drink, en groente en vrugte, maar jy kan hom aanpas soos jy wil. Ek het al die Daniel vas gedoen, wat ek tee gedrink het, koffie uitgesny het, en so, ek persoonlik gaan nou hierdie 21 dae Daniel vas groente en vrugte, maar ek gaan nog steeds koffie drink, maar die suikers en so aan uitsny. Dan is daar die Ester vas. Ek onthou in my lewe het ek om Ester 4:16, Ester moet by die Here antwoord kry, sy moet voor koning Asveros ingaan. Dis waar jy vir 'n spesifieke geleentheid vas en die hele volk het toe Mordegai het toe die hele volk ook laat weet dat hulle gaan vir 3 dae niks eet nie, niks drink nie. So jy moet mooi bid oor daai, dan kry jy die 40 dae vas en
So kan jy jouself dan nou gaan groot maak en leer in vas. Maar die boekie wat my die meeste gehelp het, is hierdie van Jennings en Franklin, Wanneer jy vast, When You Fast in Engels. Ek het dit van my Afrikaans gekoop, ek het hom al hierso met Desifix oorgetrek, want dit is een boekie wat ek baie gebruik het. Ek wil vir julle gou een of twee goedjies wat hy skryf hierso, net gou vir julle noem. In een vas, of het nou goed of sleg is, wat binnen in jou is, sal uitkom as jy vas en bid. Dit is so. Dis hoekom ons baie keer vas ook. Here, wat verhinder my om die deurbraak te kry in 'n area van my lewe byvoorbeeld? Dan is dit nou kom dit gewoonlik in so 'n vas uit. Of wanneer ek agterkom dat ek besig is om geestelik op te droog, goeie rede om te vas, soos wat ek nou genoem het. Of ek nie meer so vlamskerp salwing aanvoel soos gewoonlik nie, ek het dit nou genoem. En wanneer ek 'n nuwe ontmoeting met God nodig het, dis wanneer ons nou, jy sal agterkom, as jy nie meer eet nie, het jy baie tyd. Hoor jy, maar ek wil afsluit met die volgende, oor 'n paar goedjies wat vas nie beteken. En ek het dit ook geleer deur die jare. Ek het al die foute wat hy neerskryf, het ek gemaak, al het ek het gelees. Een punt is hier, 'n mens vas nie om punte by God te verdien, of om van sonde ontslae te raak nie. Daar is net een ding vir ons, by God, vir ons om by God punte te kan verdien, wat ons van die sonde reinig, en dis Jesus se bloed. So jou vas bring jou nader in 'n nader verhouding met God, sodat jy woord en antwoorde uit die woord uit kan kry, of by die Here op 'n ander manier antwoorde kry. Vas is nie 'n Christelike dieet nie. Dit sê my vrou altyd vir my voor ons vas, dan sê sy vir my, Jaisie, gaan jy vas of gaan jy dieet, want daar is 'n verskil. So dan moet ek sê, nee, ek gaan vas. Dis nie 'n Christelike dieet nie. En aan die ander punt die baie belangrik, tensy jy gebed saam met jou vas beoefen, is daar geen rede om te vas nie. Dis die ding, ons kry die eerste week so swaar, ons vergeet om te bid, ons oorleef net. Is tyd wat jy in gebed saam met die Here moet spandeer. Om bloot sonder kos klaar te kom, is net hongerly. Wanneer 'n mens vas, fokus jy op gebed en op God se woord, dan moet ons tyd in die woord insit. Laastens, jy vas nie sodat ander mense jou sal raak sien nie. 'N Vas is nie 'n geleentheid om vir ander mense te wys hoe diep geestelik jy is nie, maar 'n geleentheid om op ander se behoeftes te fokus. So, daar ook moet ek ook net by sê, as jy in die werksplek is en jy is nie so gelukkig as ek om permanent te bedien nie, dan is jy in die werksplek, en ek het altyd vir my mense gesê, hoor die manne, ek vas nou, so asseblief moet nie vir my lekker kos aanbied, of wat ook al nie, ek gaan nie sê, nie omdat ek ongeskik is nie, maar omdat ek in 'n vas is. Hierdie 21 dae wat voorlê, kom sluit by ons aan met die vas. Dis 'n goeie geleentheid, jy dalk nog nooit gevas nie, en jy sê, jees nie, 21 dae is net te veel vir my. Begin, kyk of jy 'n week kan vas. Kyk of jy 'n dag kan vas. Ek het daai jare geleer, ek het begin met dagvaste. En toe my eerste groot uitdaging was die 1 jaar, wat ons die nuwe jaar begin het, ek dink ons nog 2009 of 2010, en ons het die 21 dae vas gedoen. En ek vir jou sê, deurbrake wat ek gekry het na die tyd, antwoorde wat ek by die Here gekry het. So, kry 'n honger en dors na God en sy woord. Kry vir jou materiaal wat jou kan leer en vir jou kan wys. Sterkte, ek bid vir jou, bid ook vir my. Groete, bye bye.